gereeld te doen met moeilijke mensen in die werksplek. Mensen wat altijd kwaad is, of mensen wat ander afkraak. Mensen wat altijd gefrustreerd is, of mensen wat net jou goedheid misbruik. Als die antwoord ja is, moet nie alleen voel nie. Het is een algemene voorkomst in enige werksplek. Voor jou eigen welstand, als ook die van collega's, is het baie belangrijk om te weten hoe moeilijke situaties bij die werk te hanteer. Hier volgen een paar oulike wenke. Eerstens, moet niet dat ander mense se negativiteit, woede of frustratie jou beïnvloed nie. Mijn belangrijkste wenk aan jou is, als jy nie iets mooi kan sê nie, bly dan eerder stil. Indien jy nou voel dat jy iets moet sê, maak eers seker dat jy nie heeltemal oorreageer nie. Praat met jou collega, verkieslik iemand wat jy vertrou oor wat jy ondervind en dan kry jy eers hul perspektief oor die situasie. Nader dan die persoon met wie jy die probleem ervaar vir 'n privaat gesprek. Die doel van hierdie gesprek is nie om die situasie te vererger nie, maar eerder om vrae te vra en hulle perspektief oor die situasie te verstaan. Vra vrae soos, hoekom sê jy so? Of, hoekom voel jy so? Luister dan aktief en wys dat jy regtig belangstel. Die collega ondervind al persoonlike probleme wat hulle optrede by die werk beïnvloed, of miskien word hulle bloot net verkeerd verstaan. Dink aan dit as 'n geleentheid om jou collega te help en nie om hulle af te kraak of te veroordeel nie. In ieder geval, bly kalm en geduldig. Probeer verstaan wat die oorsaak vir hulle optrede is. Sodoende sal jy meer produktief en gelukkiger by die werk kan wees.